Maak mij weer bekend. En leer mij in paaien. Ze leidt mij in die waarheid. Leer mij. Want die is die God van mij. Is so goed vir my, o Jesus, U bly goed vir my, Koning Jesus, U so goed. Goeiemôre familie, Koninja familie. Mens kan nie dink hoe die tyd al geloop het van maart maand af nie. Maar ons is dankbaar dat ons vanoggend hier kan staan en sommer net met mekaar kan deel. Miskien sit jy vanoggend op die sitkamerbank in jou bed. En jy luister na hierdie woord en ek vertrou die Here dat hierdie woord ook kragtig sal wees vir ons elkeen en dat ons soos die afgelope tyd wat ons gepraat het van reset, refresh en restart en toe het ons begin praat oor my verhouding met God en so ons gaan vandag bietjie verder gaan rondom dit, maar in die eerste plek wil ek net so bietjie oorsig gee as ons kyk na ons mense waar ons mense op die oomblik hulle self kan bevind, weet in die begin was daar baie grappies uit WhatsApp gestuur en Facebook en alles en toe raak het alles stiller en ons kom by 'n plek wat voel dat mense voel hulle wil nou aan die gang kom. Het voel mense wil terug gaan na normale lewenswyse en lewenstyl toe en ek dink ons het beweeg van 'n plek waar dit eintlik maar begin vreesagtig wees en toe rebellie en in onafhanklikheid. Glo ek ons beweeg nou meer na 'n plek waar mense begin omgee vir mekaar, regtig in diepe harte omgee en interafhanklik raak, waar ons afhanklik is van mekaar, afhanklik is van die Here en teenoor mekaar, want ons regtig mekaar nodig het, ook in tye soos die, jy weet, ons mense is baie keer so, dat hoe moeiliker die dinge raak, hoe stiller begin ons raak, en ek, soos ek nou kan ervaar, raak dinge baie stil, en ek glo die Here is juist in hierdie tye, wat ons nou moet begin, om mense by te staan, so my hart en gebed is, my hartsgebed is regtig dat, waar ouens miskien hulle moeilike tyd deurgaan, moet nie alleen daar deurgaan nie. Vra vir ons om saam jou te bid, al voel jy het nie vrymoedigheid om enige iemand te vra nie, kontak iemand wat jy regtig vertrou het, en kontak ons enige tyd, en dan bid ons saam en vertrou die Here vir die deurbraak. En dan wil ons ook net dankie sê, dat mense nog steeds in gehoorsaamheid staan, gehoorsaam is om te gee, finansieel,
dat daar bydraes gemaak word in die gemeente, vir die gemeente, en sodat ons mense ook kan help. En daar is regtig baie mooi getuienisse oor people in need. Daar het 'n klomp geld ingekom en ons het dit so met tyd uitgegee ook. Ons probeer maar so ver as moontlik terugvoering gee, maar ek dink, soos ek net kan sê, dit is regtig, mense is gehelp, en dan glo ons gaan nog baie meer mense kan help, en dis die tyd wat ons vertrou, die Here, daar soveel voorsiening sal wees, dat ons baie mense kan help. So baie dankie daarvoor. So ek wil my boodskap vandag, het ek gesê, het is my verhouding met God, my verhouding met myself, en dan wil ons weer ons reek verder vat, die verhouding met ander mense, maar vanoggend wil ek praat met my verhouding met myself, en daar soveel wat ons rondom dit kan sê, en ek hoop en ons vertrou dat ons regtig, dat ek regtig by 'n plek sal kom, dat ons kan sê, ek verstaan my beter, ek verstaan hoe ek eintlik moet funksioneer, en ek glo, ek stap nou dag verby die bouterrein, sommer daar, bouterrein of by die gemeente, en ek sien hoe ouens bou, en baie keer as ouens bou, dan moet alles absoluut akkuraat, waterpas wees, en haks wees, in 90 grade, en het reg, anders raak die hele gebouw skeef, en dit hang af van die begin af, hoe ons begin bou, en om reguit te bou, het is waterpas nodig, en soos die oude had, ons 'n skietloot, 'n plumb line, in Engels sê, en 'n plumb line is juist om vir my die 100% akkurate lyn te gee, om reguit te kan bou, en net so ook in ons lewe, het ons 'n akkurate skietloot nodig, en ek het een saamgebring hierso, en dit is hoe jou skietloot werk, hy word gehang in 'n sekere plek, en as daar waar hy hang, kan ons weet, is precies 90 graden, en ek kan my lyn van my gebouw bou, reg oor hierdie, in hierdie lyn wat gelê word, volgens die aantrekkingskrag van die aarde, maar as hierdie skietloot, of hierdie plumlyn na 'n sekere punt toe trek, dan gaan ek skeef bou, of ek gaan hierdie kant toe bou, of hy gaan die kant toe hang, en ek bou die kant toe, en as ek weer sien, is my hele gebouw skeef, en daarom moet hy niks eintlik aan hom raak nie, hy moet totaal net gaan hang, en dan kry ek die 90 grade lyn, waar volgens ek kan bou, en ek kan verseker wees, hy gaan, my lyn gaan reguit wees, en my gebouw gaan reguit wees, en dis hoe 'n skietloop werk, en net so kan ons geestelike lewe, as ons precies weet wie God is, hoe ons moet, waar ons moet onsself moet staaf, of ons lyn wat ons moet aanbou, en dit gaan ons agterkom, wat is ons rol in die tyd in God ons Vader, sien, God ons Vader is die een wat vir ons skietloot is, die een waarvoor ons kan bou, en sy woord, en ons het al die dinge wat hy vir ons gee, so wanneer ek my identiteit en rol en verantwoordelikheid as kind van God verstaan, sal ek my beter ook verstaan, my eie verhouding met myself kan verstaan, hoe ek self moet funksioneer, so dat een mens het, as jy jou beter self verstaan, en waar mense mekaar beter verstaan, het hulle ook een beter verhouding met hulle, met mekaar, en net so as ek my beter verstaan, sal ek ook een beter verhouding met myself hê, en ek glo dit is in hierdie tyd, laat ons, die hele boodskap wat ons gepraat het van refresh, en dan restart, of eindelijk heel in die begin, is reset, refresh en restart, en dis, om weer van vooraf te begin, om niet van vooraf te begin, om te by plek te kom, te sê, ek herstel, en ek begin weer niet, is het nodig, dat ons sal verstaan, dat God het eindelijk een unieke plan van ons, maar ek dink die lewe het so vinnig gejaagd geraak, dat ons eindelijk nie meer geweet het, wie is ek self nie, so, en dis waarover ek vanoggend eindelijk wil, eindelijk oor gesels, so, daar is twee kante van een skietloot, soos ek nou verduidelik het, as die skietloot in een richting beweeg, is daar nie stabiliteit, maar wanneer hy gaan stil hee, is daar stabiliteit, en daar is akkuraatheid. So, net so kyk ons na ons geloof in God, daar is twee kante ook, en die eerste kant is my geloof in God, so as ek geloof in God het, ek weet wie God is, my Vader is, dan trek hy een kant toe, en ek weet precies, dit gee my identiteit, maar as ook een ander kant, en ons sal bykie daar kyk, is dis wanneer God my koning is, en sy koningskap op my leven regeer, dan wanneer dit, die twee kragte na mekaar toe kom, dan kom daar stabiliteit in my leven, net soos hy skietloot, kom maar stabiliteit, so ek kan nie net in een richting in weg nie, God is my Vader, en hy is liefdevol en alles, maar as ook een ander kant, daar is een koningskap in my leven, en wanneer die twee kragte saamwerk, dan kom daar een punt waar daar stabiliteit in my leven is, en ek dink, ons leven gaan, dis is maar, deur ons hele leven is daar altyd twee kante van een coin, of twee kante van een muntstuk,
Maar as ons altyd by mekaar het, dan kom daar stabiliteit. So, en as ons gaan kyk na God die Vader, dit is een wat my identiteit gee, ek weet wie ek is, en aan die ander kant is God is my koning, en sy koningskap, waaronder ek myself onderdanig is, gee my beskerming, en dit is die een wat my voorsien, daar is voorsiening in die beskerming, dit wat ek regtig nodig het. So, ons het so vinnig daar oor gepraat, Vader, as ons dink aan Vader, in die vorige Sondag het ek gepraat oor Vader, my beeld en gelykenis, hy is die initieerder van liefde, goedgunstige Vader, hy is Immanuel God met my, so dis al die gedeeltes in hierdie kant van God as Vader, wat ek regtig nodig het in my lewe, en dan is ook die ander kant die nodig, die koning wat ek sê, my beskerming, my voorsiening, my autoriteit, waar ek eintlik baie veilig voel, so ek, dan kry ek altyd die kante, want ek altyd baie goed ken, en ek verstaan God as Vader, ek verstaan hom, sy koningskap in my lewe, en dan kom by orde in my lewe, so, wanneer ons genade of geloof en gehoorsaamheid verstaan, sal ons stabiliteit in ons lewe beleef en tot ons maksimum potentieel kan begin lewe. So, dis sommer net lekker om te gesels daaroor en ek glo, as jy net bietjie by my hou, dan sal ons kan ervaar en sien waantoe ek gaan eintlik. So, ons verstaan nou die pendulum met twee kante en dan moet stabiliteit kom. So, met my verhouding met God as Vader, is dit ons identiteit, wanneer ek hom sien as 'n Vader, is dit my identiteit, so op die oomblik, want ons verstaan, dat ons na Gods gelykenis, of beeld en gelykenis gemaak is, en dis hoe God Adam en Eva gemaak het, hy het met hierdie eerste ding, toe hy Adam gemaak het, om na sy beeld en gelykenis gemaak, en hy het om na sy gees gemaak, want God is gees, het hy ons gemaak, en toe die mens gesondig, en toe die mens gesondig het, het sy gees dormant geraak, so daar was niks wat verhouding meer verder kon vat nie, dit is die mens het net geleef uit sy sielsdimensie wat sy wil, intellek en emosies, ons sal nou bietjie daarna kyk, en met die sonneval het die mense gees dormant geraak, en dit was nodig dat die mens weer gebore moes word in die gees, so dat ons weer verhouding met God kan hê, so dat ons hom beter kan verstaan, dat ons hom weer kan leer ken as 'n Vader, want dis hoe God ons gemaak het, kinders, maar hom as Vader, en daarom wanneer ek weer gebore word in my gees, staan ek weer in 'n nuwe posisie in Christus voor God die Vader, so dis so vandag, sonneval, ek het 'n verhouding met God gehad, toos die sonneval daar gewees, my gees het dormant geraak, ek het nodig om weer gebore te word, om weer in verhouding te wees, en dan kom, wanneer ek weer gebore word, plaas Christus, ek myself in Christus Jesus, staan ek voor God, en ek weet, hy is my Vader, en ek kan die nuwe staanplek, my stand in Christus, weer ontdek, en met ander woorde, ek staan voor God, soos Christus voor God staan, ek staan voor God, soos Christus voor God staan, met soveel sekuriteit, met soveel stabiliteit, staan Christus voor God, en daarom is ons weergebore, as ons is in Christus, dan staan ons, kan ons met die selfde stabiliteit in orde voor God as Vader kan staan, so, want deur aanneming van Christus, het hy my posisie in my gees voor God kom voorberei, en voor God het hy dit kom voorberei, so, kom ons gaan kyk in watter posisie staan ek voor God, so, met wedergeboorte, God as 'n Vader, staan ek voor hom, en hoe lyk die posisie, en ek het sommer so 'n paar skrifte, en as jy dit vinnig kan neerskryf, en na die tyd net so 'n bietjie gaan lees en deurgee, want ons het nodig om dit weer vir ander ouens te gee, wanneer ons nou hierdie boodskap kyk en luister, kom ons share dit met ander mense, ons het die geleentheid om te deel, ons kom nie na die kerk toe en die gebou toe nie, maar ons kan hierdie boodskap vir iemand deel en sê, hoor iemand, kyk net hier so en dit gaan vir jou seën wees, so kom ons doen dit en ons deel dit met mense, wat jy op jou hart voel, die Heilige Gees jou lei om dit te kan doen, kom ons hou dit nie vir onsself nie, kom ons deel dit met ander mense, so kom ons gaan kyk bietjie in watse posisie ons voor God staan, so dis die een gedeelte, God is 'n Vader, my posisie, so in myself het ek eintlik ook twee kante, God is die Vader, God is koning en myself, gaan kyk ek my posisie nou in Christus Jesus, in God voor die Vader, voor God as Vader, nou dit is my een kant, dit is die een kant van my pendulum, hoe my pendulum kan swaai, so as ek net een kant kyk, ons kyk na die een kant, so my posisie wat ek voor God staan, in die eerste plek praat hy van die groot gebod, om die Here God lief te hê met jou hele hart, siel en verstand en jou naaste soos jouself, so met ander woorde, ek kan nie net God lief hê, en nie mense lief hê nie, ek kan nie mense lief hê en nie God lief hê nie, maar die probleem lê is, ek moet myself verstaan, as ek nie verstaan dat God vir my so lief is, en ek God se liefde vir my verstaan nie, gaan ek myself nie kan lief hê nie, nou ek sê altyd, wanneer ek God se liefde begin ervaar, in my lewe, dis wanneer ek
mense kan lief hê. Maar as ek nie Godse liefde vir my kan ervaar nie, of sy vergifnis vir my kan ervaar nie, kan ek nie mense lief hê nie. Ek kan ook nie mense vergewe nie. Maar die oomblik as ek Godse vergifnis begin beleef en ervaar ontdek, dan is wanneer ek myself kan begin vergewe, as myself kan begin lief hê, omdat God my lief het. En daarom, omdat ek liefde in my kan begin ervaar, kan ek mense ook aan lief hê. So dit kom nie, ek kan nie iemand lief hê 80%, maar myself het ek net 30% liefde en ek ervaar net 10% van Godse liefde. En ek moet Godse liefde ontdek. Ek moet my stand voor God, moet ek begin beleef en ervaar en ontdek wie hy is. So, dan sê hy, in die oomblik, die Gees van God in my getuig dat ek ook een kind van God is. So met ander woorde, op die oomblik wanneer ek nou in Christus is, dan ontdek ek, dis die Gees van God wat in my is, wat ek kan ervaar dat God my vader is, en dat ek een kind van God is. En met die selfde liefde kan ek ander mense ook lief hê, om te dink, maar God het ook vir hulle gesterf, en daarom wil ek eindelijk Godse liefde aan hulle reflekteer, dat hulle dit ook kan sien en beleef. So, en deur die Gees van God, deur wedergeboorte, deur die Gees van God wat in my is, kan ek God aanroep as Abba Vader, En ek kan hom leer ken, en soos ek die afgelope tyd gepraat het, ek het geloof in God as ek hom leer ken as 'n vader. En dis waar my geloof kom, en dis in hom wat ek daai genade kan begin beleef. So in my gees is alles afgehandel. Afgehandel die situasie. En dan in my sielsdimensie, en ons gaan kyk nou 'n bietjie 'n paar skrifte rondom dat my staan daar, my sielsdimensie loop ek, is ek in 'n proses van verandering. So in my gees, as ek wedergeboorte ervaar het, as ek onmiddellik, staan ek voor God. En ons gaan kyk, ek is meer oorwinnaar, ek is tot alles in staat, maar in my sielsdimensie, my ander deel van my pendulum, is wanneer ek nog in 'n proses is, en dit is, ek sê, dit is my huidiglike proses, in my sielsdimensie, om meer soos in my gees te word, wat ek al reeds is, en dan, na my lichaam moet nog verander, tot die dag as Jesus kom, of die dag as ek sterf, en Jesus terugkom, en dan word my lichaam verander, dit is in Filippense 3 vers 21, so word ons van, ons lichaam sal dan verander, wanneer Jesus kom. So, die een kant, swaai die pendulum, na my kant van verhouding, wat ek met God het, en as 'n vader, en my stand in Christus, en dis my plek van oorsprong, dis eintlik wie God eintlik beplan het, vir Adam al, wie hy is, en ek staan nou voor God, asof ek, soos Christus voor God staan. So kom ons kyk nou 'n paar skrifte, Galasiërs 2 vers 20. Kom ons maak het vast in ons lewe en sê, dis my lewe, dis wat God vir my sê. Hy sê, in die Engels, hy sê, I have been crucified with Christ and I myself no longer live, but Christ lives in me. And the real life I now have within this body is a result of my trusting in the Son of God, who loved me and gave himself for me. So ek is saam met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus Jesus leef in my. Maar daai ek is eintlik waar ek in die proses is, wat ek besef, maar hy leef eintlik nie meer nie. En dan die volgende, Filippense 3 vers 20 in die Amplified Bible sê, hy sê, but we have a different because of, we are different because our citizenship is in heaven. And from there we eagerly await the coming of the Savior, the Lord Jesus Christ. Hy sê, ons burgerskap is nie van hier nie, ons burgerskap is van die hemele. So, dis waar ek my stand is. So, ek leef vanuit daardie stand. So, ons sit vandag met 'n klomp dinge. Ek is hierdie nasie, ek is hierdie kultuur, ek is hierdie dit. Maar in Christus is ons nie meer burgers van hier. Ons is nou vreemdelinge, sê die woord, en bywoners van hierdie aarde. Ons burgerskap is nie van hier nie. Ons burgerskap is in die hemel. Ek dink en baie van ons sukkel met die ding van, ek wil graag hierdie kultuur en ek wil dit. En ek sê, dis nie verkeerd nie, om 'n sekere kultuur, en dis waar ons in groot geword het, Afrikaans, of Soto, of Kosa, of Engels, maar daar is 'n punt wat ons al besef, maar ek is eintlik net die bywoner hierso. My burgerskap is in die hemel. So in Efesiërs 2 vers 6 sê hy ook, ook in Amplified, and he raised us up together with him when we believed and seated us with him in heavenly places because we are in Christ. So ons is saam met Christus opgewek in die hemele, ons sit saam met hom, saam langs die Vader in die hemelse plekke. So waar is ons stand? Ek is 'n kind van God, as 'n kind van God sit ek saam met hom in die hemelse plekke. Ek is 'n burger van die hemel, ek is nie meer 'n burger van hier nie, my burgerskap is in die hemel. So, dis my stand waar ek vanuit leef. Filippense 4 vers 13 sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Dan sê hy weer, ek is meer as oorwinnaar in Christus Jesus, ek is meer as oorwinnaar in Christus. Dis my stand, ek is oorwinnaar.
So, dis een kant van ons pendulum wat swaai. Hy sê, alles wat ek het, het reeds plaasgevind in my gees. Dis klaar, dis constant, dit is wat in my gees moet plaasvind. En as ek dit glo, het ek al reeds iets in my leven wat ek kan beleef in my identiteit. Ek is een kind van God, ek is meer so van haar, ek is tot alles in staat. Maar hierdie kant kan ek het nie altyd nog beleef nie. My sielsdimensie kan ek het nie altyd beleef. My vlees is altyd, ek is in een proces van verandering. En dis hoekom waar ons vandag is, ons leef en ons luister na Godse woord, en ons maak Godse woord in ons harte vast, sodat ons dit ook, wat in hierdie al reeds plaasgevind het, het ook kan laat manifesteer, ook in ons vlees of ook in ons sielsdimensie. So, laat my net dink, daar was niks wat ek kon doen om in die buis, in die huise, buise huis groot te word nie. So toe ek gebore is, dus ek by Vannes Buys, ek in die Buys huis groot geword, en wanneer iemand my gevra het, wat is jou naam, en sê ek, ek is Jan Buys, dit het beteken, ek is Jan, dit is my as persoon, of Jannie, en dan het hulle, dan Buys, het beteken, ek kom van een sekere familie, dit beteken, ek kom van een sekere familie af, met sekere waardes, en my oorsprong is juist van die Buys familie af, en ons beginsels en waardes, is buise. Nou laat my net dink, wanneer iemand vir my vra, jy weet, as jy vir een klein seentjie of een dogtertjie vra, wie is jy, dan sê ek, ek is Arno de Tooi, ek is Piet van Skalkwyk, dit beteken, ek is van hierdie familie, en dit is my nageslag. Nou, wanneer iemand my vra, wie is ek nou, ek is Jan, kind van God. Nou, wat beteken dit? Dit beteken, ek verteenwoordig die waardes en beginsels van God, wat hemel en aarde gemaakt het, en sy koninkryk. So, ek is kind van God, dit beteken ek verteenwoordig die waardes en die beginsels van Godse koninkryk na hierdie wêreld. So die oomblik wanneer ek partykeer iemand sien en sê ek kan sommer sien, daai is 'n van 'n merwe. Ek kan sien sy optrede, sy manier hoe hy dinge doen, dis 'n van 'n merwe. Wat 'n van ook jy ook al Bybel sit, dis daai van, jy kan net sommer die optrede van daai familie ken. Nee man, die van 'n merwe is die buise, die toys, die maak nie saak wat nie, dis die mens, ek kan sommer sien, deur die optrede kan ek sien, en net so, deur die optrede as kind van God, kan iemand sê, ek kan sien as 'n kind van God, ek kan sien, hierdie is 'n man wat 'n verhouding met God het, ek kan sien, hy kom uit die familie van die koninkryk, so, en dis waar ons na hierdie punt toe beweeg, so, wanneer ek as 'n Jan Buys groot geword het, was daar ook ordes waar volgens ek moes leef, en optrede, om die beeld van die huis, te kon weerspiel wat absolute beskerming wat ek kon inbeleef. So, ek het groot geword in die huis, maar daar was ook sekere reëls in regulasies waarvolgens ek moes leef, want dit het my geleer en dit sou op die einde van die dag die beeld wees wat ek na buitenkant toe sou leef. So, dit het verteenwoordig ek toe nou met my waardes en ordes wat ek volgens leef, het ek verteenwoordig die Buys familie. So, dis een kant. Vader, my stand in Christus, dis wie ek is een kind van God, ek is meer so 'n winnaar, ek sit saam in God in hemelse plek in Christus Jesus, en dis waar ek, my pendulum hier een kant is. Dan beweeg ons na die ander kant van die skietloot, die pendulum wat swaai, is die koningskap van God, ek moet onder Godse koningskap wees. So wanneer dit swaai na die ander kant toe, na die koningskap, beteken het, ek het my totaal oorgegee, en ek buig voor die koning van die konings. Ek buig my voor Godse koningskap in my lewe, waar ek gehoorsaam is en opdragte en beginsels van die koninkryk uitleef as kind van God, as 'n familie van God. En so, dis my familie waar ek myself nou bevind. So, as wanneer ek myself buig voor Godse koningskap, sê, as God het seker ding gesê, dis wat ek dit doen, dan doen ek het so. Ek weet ek is 'n kind van God, en as 'n kind van God, leef ek volgens sekere beginsels en ordes en regulasies in my lewe. Nou, baie mooi woord, wanneer ek het doen, en ek doen het sonder die openbaring van my, wat God die Vader is, dan raak het net 'n wet. Ek wil daar net wette onderhou. Ek wil gaan in die Ou Testament en al die wette gaan hou, en te dink, ek wil net graag reg wees. Dan raak het 'n wet, en dan word ek wettitis. Dat's 'n wettiese aspek dan in my lewe, en dit bring soveel frustrasie, want dit kom nie uit verhouding uit nie, maar omdat ek weet, ek is 'n kind van God, dis wie ek is, begin ek te leef, en volgens die wette en reëls en regulasies te leef, maar wanneer ek het leef sonder verhouding, dan is dit 'n wet. Wanneer ek het leef, met uit verhouding met God, raak het, is dit gehoorsaamheid.
En dat is makkelijk. Dat is niet dat daar een last op mij is. Ik doe het vanuit die verhouding. En omdat ik het uit die verhouding doe, is het gehoorzaamheid en niet een wet in mijn leven. Nie. En ik wil ons met dit onthouden dat ons nooit iets zal doen om te denken, ik beïndruk God door die wete wat ik onderhou nie. Ek is al reeds beïndruk van mijn stand in Christus. Ik is reeds beïndruk met mijn Vader en daarom wil ik graag gehoorzaam wees. So, as ons sukkel met die gehoorzame kant, moet ons besef, Here, geef mij een groot openbaring van u vaderhart en mijn familie wat ek en eindelijk is, zodat ik dit kan uitleef. So, maar wanneer ek in een verdoenheid en verhouding met God als Vader, doen ek het uit gehoorzaamheid, wat ek al reeds gesê het. So, die definitie van die siel of van die vlees, hierdie gedeelte, my geest staan ek in Christus volkomen, en my definitie van die vlees is eindelijk, is iemand van jou, wat is die vlees? Het is eigenlijk alles in jou wat nog niet gebuig het voor die koningskap van die Vader, nie, van God as koning nie. Nie. So met andere woorden, die vlees is alles in mij wat nog niet gebuig het voor God as koning nie, as sy koningskap gebuig het nie. So met andere woorden, ek moet myself verneder, en ons gaan bykie daar kyk, wat is vernedering? Of nederigheid. So die definitie van die siel, van die vlees, as ek sê, is om my te buig voor God se koningskap. Dit wat hy van my verwag. So dit is wat ek sê, my vlees, so as ek nie meer vlees het my opstaan nie, iemand enig sê, jy is nog so levendig. En dit beteken, daar is nog soveel in die vlees wat wil staan en nie wil buig nie. So met andere woorde, kom ons buig voor Godse koningskap. En dis die ander kant van ons pendulum of ons skietloot. So die oomblik as ek het beleef, die ding as ek dit begin uitwerk, dan begin ek daar stabiliteit en constantheid in my leven kry. Wat ek dan net kan voel, maar hierdie skietloot begin reguit af te lang, daar begin soveel vrede in my hart kom. So die gehoorzaamheid aan God bepaal hoeveel van my vlees onder Godse gezag van sy koningskap gekom het. En dan nederigheid, wat gekoppeld is aan dit, genederigheid, wanneer ek my buig, dit is so vernedering, ek buig voor iemand, verneder ek my eindelijk voor die persoon, voor sy gezag, voor makkie saak wat nie is, ek buig voor iemand, dan verneder ek myself voor iemand, en net so verneder ek eindelijk my voor God. Nou, om jou te verneder voor God, beteken het, ek doen wat hy vir my sê om te doen. So, ek verneder my, ek doen wat God sê vir my om te doen. En dis wat Jesus gedoen het. Hy sê, ek doen net wat die Vader vir my sê om te doen. Nou kom, ons lees gauw een paar versie en in Filippense kom hy Jesus en hy geef vir ons een voorbeeld. Paulus skryf een voorbeeld van Jesus in Filippense 2 vers 6. En julle kan alles daar gaan lees en onderskryf. Hy sê, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op een godgelijke wijze nie beskou as iets waaraan hy moes vastklem nie. Dis die 83 vertaling. Hy sê, maar hy het homself verneder deur die gestalte van een slaaf aan te neem om aan die mens gelijk te word. Nou daar is die hele boodskap op sy en hy het as mens verskyn en hy het homself verder verneder. Wat? Hoe het hy homself verneder? Om nog steeds verder gehoorzaam te wees aan God die Vader. Hy was gehoorzaam tot in die dood, ja die dood van die kruis. Hy sê in vers 9, nou hy het hom soveel verneder, nou hoeveel moet hy hom nog verneder, hoe kom het hom verneder? Want hy verneder hom, want hy is gehoorzaam aan God die Vader. Luister wat gebeur, daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en in hom die naam gegeef wat bo elke naam is. Kom kyk, kom ons kyk na 'n paar jy weet, hoe Jesus dit gedoen, kom ons kyk daarna, hoe Jesus gedoen, hy het homself verneder, maar hoe het hy homself verneder, hy was gehoorzaam aan die Vader, hy het hom verneder om een mens te word, en nog verder, laat die mens hom sal kruisig teen die, het sal kruisig, so, maar God het sy naam verhoog bo elke naam, so, en dis een voorbeeld van Jesus, nou kom ons gaan kyk, God die Vader het vir ons een plan, hy is ons Vader, ons staan in die volkomenheid voor hom, maar dan kom daar ook een plek van sy koningskap. Nou geef vir die mens, geef vir ons eindelijk die skrif om vir ons te sê, goed, ek wil julle maar nou gehoorzaam wees onder my koningskap. En dis wonderlik, onder Godse genade of onder sy vaderskap, beleef ons sy genade, ek is meer oorwinnaar en al die dinge, maar nou kom ek onder sy koningskap en ek begin gehoorzaam te wees. So, amper sê deur gehoorzaamheid of deur hierdie geloof wat ek in God het, wie hy is en wie ek is, ek begin al hoe meer ontdek wie ek is, is eindelijk genade. En aan hierdie kant praat ons van gehoorzaamheid, geloof van genade en gehoorzaamheid. So, nou sê Matteus 5, 6 en 7, en daar is een verskrikkelijke klomp voorstelle en beginsels waar volgens ek sy kind, moet, kind van God moet lewe. Hy sê, is beginsels en waardes wat ons moet op gehoor moet gee, wat ons moet gehoorsaam om orde en stabiliteit in ons wandel met God te kan laat ervaar.
So as ek die goeders doen, wanneer ek die goeders doen vanuit my verhouding met God, dan begin ek al hoe meer die stabiliteit en orde in my lewe ervaar wat ek eindelijk voor God kan staan. Dit wat ek al reeds het begin hier te manifesteer ook in my lewe. So Paulus skryf ook 'n paar goeders. Matteus 5, 6 en 7 gee die Here vir ons hierdie klomp beginsels van die koninkryksbeginsels, koninkryksorde. Dan gaan ons verder. Paulus gaan skryf ook in Efesiërs. En dan gaan skryf hy so 'n paar beginsels neer en ons voel, joh, ek hoop nou nie dis te erg nie, maar ek kan dit nie gaan doen nie, ek gaan doen dit nie omdat ek dit moet doen nie, anders is dit 'n wet, maar wanneer ek dit doen uit die openbaring van die Vader, dan is dit 'n gehoorsaamheid. So, nou sê hy sê, vrouwe, Efesiërs 5 vers 22, vrouwe wees aan julle mans onderdanig, denk ek, dit is nou nie vir my eindelijk geskryf nie, kom ons los met daai ene, nie, ons moet dit, manne, julle moet julle vrouwe lief hê. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees. Efesiërs 6 vers 1. Julle moet julle ouers gehoorsaam wees. Hoekom? Want in daai gehoorsaamheid is daar beskerming, stabiliteit en orde. Dan sê diensknegte wees aan julle Here soos aan Christus. Wees gehoorsaam diensknegte aan julle Here soos aan Christus. So met ander woorde, nou kom ons, nou gee hy vir ons hierdie hele paar beginsels deur. En nou kom hy en hy hy sê ook in Petrus 2 vers 13, in die boodskap Bybel, hy sê, nou gaan hy so bykie verder, ons het nou bykie oor die gesin gepraat, vir die ordes om daar stabiliteit te beleef, en in die verhoudings, hy sê, moet nie teen die reëls en die wette van die aardse regerders in opstand kom nie, ach Here, nie die ene, kom ons keer die ene uit, kom ons keer om uit, dit gaan nie vir ons werk nie, nie in Suid-Afrika, nie, jy weet, maar nie, hy sê, gehoorsam dit maar, want dan sal die Here nie in die kande gesteek word nie, dit maak nie saak of die wette uit die hoogste politieke vergaderings kom of van die politie af nie, dit is nou wat in die boodskap Bybel sê in 2 Petrus 13, 1 Petrus 2 vers 13, nou gaan hy verder en hy sê, Romeine 12, hy sê, nou kom ons gaan kyk nog 'n paar beginsels, hy sê, help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Jy weet, ons tyker ons mure so hoog bou en ons hekke so styf toemaak, dat mense nie ons gasvryheid meer kan beleef nie. En ek dink die Here wil ons juist in hierdie tyd sê, my deure staan oop, behalwe nou in lockdown tyd, maar kom ons maak ons harte ten minste oop vir mense. Hy sê, seën julle vervolgers, ouens wat julle najag, ouens wat julle wil vervolg oor 'n klomp dinge. Hy sê, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Here, dis 'n moeilike enetjie die, maar Here, ons seën hulle. Wees bly saam met die wat treur en saam met die wat bly is, wees bly met die wat saam bly is en treur met die wat saam treur saam met die wat treur. Hy sê, wees eengesind onder mekaar. Nou ja, beteken dit, ons moet, daar moet nie skeuring wees nie, daar moet ook nie verdeeldheid wees. Hy sê, wees eengesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergelde nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. Here, wag. U weet nie waar bly ons nie, en wat 'n land of wat 'n area of wat 'n bure ek het nie. Hy sê nie, hy sê moenie kwaad met kwaad vergelde nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. Nou daai alle, het ek nou nagevors, soos ek gesê het, beteken alle mense. As dit moontlik is, so ver dat het van julle afhang, nie van 'n ander ou nie, van jou af, leef in vrede met alle mense. En dit is hoe God wil hê ons met sy woord en gehoorsaam wees aan sy woord. Volgende vers wat ek kry is 1 Petrus 2. Hy sê dat gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. In vers 13 sê, omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid, of dit nou die keiser as die hoogste gesag is, of die goewerneur. En ek dink, baie keer voel ons maar, Here, jy weet nie wat se land ons bly nie, jy weet nie wat ons owerheid en wat is ons, wat oor ons aangestel is nie. Maar die Here sê, wees onderdanig aan hulle. En dan wil ek net afsluit met so twee gedeeltes, is Matteus 7, wat hy op die einde van dag sê, met al hierdie riglyne van hoe om gehoorsaam te wees, sê hy wat, hoor wat sê, elkeen dan wat na hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. So as ons, dit kom by gehoorsaamheid, dit wat ek hoor en het doen, is dit wat ek hoor en gehoorsaam raak teenoor dit wat ek gehoor het. En dan sê ook, hy wat dit hoor en het nie doen nie, is as 'n man wat sy huis op die sand bou. En dis die gedeelte wat ek wil graag weer afsluit, is Matteus 8 vers 6, hy sê, nadat Jesus in Kapernaum ingegaan het, kom daar 'n hoofman oor 100 na hom toe en smeek om en sê, Here, my knegt
thuis verlam en hy lei in ewige pyn. Daarom sê Jesus vir hom, kom, ek sal hom gesond maak. En hoor wat sê, en die hoofman oor 100 antwoord en sê, Here, ek is nie werd dat u onder my dak kan inkom nie, maar spreek u net die woord en my knegt sal gesond word. Hy sê, want ek is een man onder gesag en ek het soldaten onder my en vir een sê ek gaan en hy gaan en die ander sê kom, dan kom hy. En hoor wat sê Jesus, hy sê, toe Jesus dit hoor, toe sê hy, hy het hom so verwonder en gesê in sy volgelinge, sê in sy disciples, voor waar ek sê vir julle self in Israel het ek so groot geloof nog nie gesien nie. Iemand wat absoluut verstaan, wat koningskap en autoriteit verstaan, weet as ek onder dit beweeg, kan ek ook dit van ander verwag, kan ek dit ook van die Here verwag. En dis ek glo, waar ons die wonderwerke gaan sien, is wanneer ons onsself onder Godse koninklike gesag plaas, en sê, Here, ons wil graag gehoorsaam wees. En dan sal ons die wonderwerke sien, net soos hy man, toe hy by die huis kom, toe is hy kind gesond. En Matteus 8 vers 5 tot 10, kan julle self een stukkie gaan lees daar. So om myself te leer ken, my identiteit in God as 'n vader, en my gehoorsaamheid, onder die koningskap van wie God is as my koning, kom daar stabiliteit en orde in my lewe op die oomblik. So, dan is wanneer my pendulum in orde kom hang, en ek sê, ek weet, Here, ek weet wie ek is, en ek weet wat ek moet doen. Dis precies wat Jesus sê, ek weet waarvan ek kom, ek weet die Vader het in my hand geplaas, ek wil graag gehoorsaam wees. So, Here, hoe gaan ek dit reg kry? Hoe gaan ek reg kry? Dit voel vir my, as ek hier goed gaan probeer, gaan dit 'n wet word. Hoor wat sê die Here so in handeling, hy sê, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. So, dit gaan nie net, ons het regtig die Heilige Gees nodig, om die uitvoering van die orde van God te na te kom, met ons uit die Heilige Gees nodig, want ons eie vleeskrag wil het nie eindelijk doen nie, en daarom sê, Filippense daar so, hy sê, dis God wat in my werk, om te wil en te werk na u welbaar, en dit is wat ek glo, dat sy Heilige Gees ons sal help. So vind ek my verhouding met myself, wie ek eindelijk is in die skietloer, die pendulum, kom in plek in orde, en daar kom rus in my lewe, ek ervaar sekerheid, konstantheid in my dagelijke lewe, met my verhouding met God. So, dis hoe ek nie begin, dis hoe ek restart, dis laat ek hierdie orde sal kroon. Here, ek weet wie ek is, Here, maar ek wil hoor wat ek moet doen, volgens ek wil gehoorsaam wees. So, ek wil myself voorberei vir die koninkryk, vir die toekoms, dat is 'n restart sal hê, en sê, Here, ek berei my voor. My vraag is vandag by jou, wat ek kan toe swaai jou pendulum, of het daar regtig orde gekom? Weet jy wie jy is? En is jy gehoorsaam in God se woord? En kom ons vra die Here om ons te help in hierdie tyd ook, om ons self voor te berei vir die nuwe begin, nuwe start in ons lewe, dat ons dit sal kan doen. So kom ons net bid net saam. Vader, baie dankie dat U kom en die orde in ons lewe sal bring. Here, waar ons U liefde in die Vader hart kom beleef het, Here, maar dat ons vanuit dit ek ook gehoorsaam sal wees wat U woord sê, wat ons moet doen. Here, nie uit 'n wet nie, nie uit 'n verpligting nie, Here, maar uit 'n verhouding wat ons met U het, wil ons graag doen wat U van ons verwag. En ons eer U daarvoor, Here, en so sal die wêreld ons as getuies sien in hierdie wêreld. Vader, ons dankie daarvoor. Seën elkeen. Here, ons wil elkeen net kom seën hierdie tyd. Sê, Here, help ons en laat ons gehoorsaam sal wees. In Jesus' naam. Amen. Soos sommer nou die geleentheid skep vir die wat hulle tiendes en offergawes graag wil gee. Soos julle kan sien, is die bankbesonderhede op die skerm beskikbaar. So vir die wat graag wil gee, kan net in die rekening inbetaal. Baie dankie vir Koinonia en Koinonia familie wat so getrou gee oor die laaste ruk ook. Dit word so waardeer en dit help ons regtig in areas wat nodig is in Koinonia en dan buitenkant ook vir wat ons in die gemeenskap doen. Ek wil net vir die sê wat gee wat nie noodwendig in Koinonia self is nie. Dit word so waardeer ook. Ons sê vir julle baie dankie vir julle offergawes, julle deel aan dit wat Koinonia doen. Dit word so waardeer en ons bid 'n groot seën oor elkeen wat so getrou gee oor die laaste ruk ook. Ons bid 'n bonatuurlike seën oor julle finansies en julle getrouheid in die koninkryk op die manier waarop julle saai. Ons gaan hierdie boodskapies soms nog so 'n rukkie ophou sodat julle die details kan sien of die besonderhede kan sien. En ons het verder sê 'n wonderlike dag verder vir al ons Koinonia vriende en channel subscribers. Baie lief vir julle en groot seën. In sy woord, soos die waters, draai sy stem, soos die son op
op die see se blou, soos die rykdom van sy trou. Sy melodie is die mag, en die eerlikheid en die krag, en aan die is die eer, en die lof, wat ieder keer, en aan die is die mag, en die eerlikheid en die krag, en aan die is die eer, en die lof, wat ieder keer, sy ieder keer, in ons harte, hier geen oordeel.